Die Nestad Media 24 van plan is om 5 tydskrifte en 2 koerante te sluit, het vir baie as 'n skok gekom. Die media is egter maar net een van die industrieë wat hard deur die COVID-19 pandemie en Suid-Afrika se wankelrige ekonomie getref is. Ek praat verder hieroor met Liesel en Gert. Gert, met die aankondiging het Media 24 gesê die pandemie het die vooraf bestaande strukturele langtermyn inkrimping van drukmedia verhaas. Wat was van die faktore wat voor die pandemie druk op drukmedia geplaas het? Ja, die drukmedia is eintlik al onder druk van die middel van die jare 70 van die verskyning van televisie op die Suid-Afrikaanse toneel. Die toe televisie van die drukmedia se advertensie-inkomste begin opeet. Jy weet, en dit het gelei tot die sluiting van baie koerante. Jy weet, as ek dink aan toe ek klein was, was daar die Vaderland, die Transvaaler, die Oggendblad, die Hoofstad, daar was oggendkoerante, daar was middagkoerante. Dit het eenvoudig net al hoe minder deur die jare geword. En die druk het maar is volgehou op die oorblywende koerante wat oorgebly het. Jy weet, vooral nou met ook met die internetmedia wat al hoe meer op die voorgrond tree. Jy weet, ons het dit gesien in die boekwêreld ook. Gedrukte boeke is nie meer so gewild. Die mens gebruik Kindle en allerhande ander toebehore om boeke elektronies te lees. Jy weet, so ek dink dit is maar net 'n produk van die tye, dink ek, in 'n sekere mate. Wat vererger is deur die COVID-19 pandemie en die swak ekonomie. Dit is nie net hier nie, maar ook wêreldwyd. Ek het vandag gelees van 30 streekskoerante in Amerika wat toemaak. Jy weet, 'n rukkie gelede was daar oor 100 koerante in Australië wat toegemaak het, of streekskoerante. Jy weet, so dit is wêreldwyd 'n tendens. Liesel, maar hoe belangrik is streekskoerante en journalistiek nie tog nie? Ja, ongelooflik belangrik. Ek meen, en veral in hierdie tye van COVID, dink ek, sien ons nou hoe belangrik betroubare bronne is en behoorlik nagevorsde inligting. As jy kyk hoeveel fopnuus word versprei op sosiale media, op Facebook, op Twitter en soaan, weet, is dit nogal, is dit amper belangriker as ooit van tevore vir mense. Ek meen, nou kan fopnuus kan dodelik wees, letterlik, as mense die verkeerde gerugte glo en soaan. So, die journalistiek is baie, baie belangrik nou, soos in enige tyd ook. In Suid-Afrika ook, as jy kyk wat se rol die journalistiek speel, byvoorbeeld met die ontmaskering van alles wat skeefgeloop het in die era van oud-president Jacob Zuma. En selfs jou aanlyn instellings trek ook swaar. Dis nie asof daar massas geld is. Die dae wat jou drukmedia en jou koerante geswem het in die geld, as mens dit amper so kan stel, weet, in die tye waarvan Gert nou praat voor die 70's rond, is verby. Daai, jou, baie van jou gehore het byvoorbeeld aanlyn geskuif, maar jou groot geld het nog nie geskuif nie. So daai is 'n balanseertoertjie wat media reg oor die wêreld probeer regkry. En ons ander dilemma ook is dat aanlyn deel jy 'n groot hoeveelheid van jou inkomste met Facebook, met Google. Dis 'n ou geveg daai ook, oor die geld wat hulle uit die stelsel uithaal, terwyl hulle nie inhoud skep nie. Gert, maar nou, Volksblad en die Burger Ooskaap gaan steeds aanlyn beskikbaar wees op Netwerk 24, maar nou agter die sogenaamde paywall, en daar was lank 'n debat oor dit. Ja, Lorenza, soos Liesel nou net gesê het, om goeie nuus in te samel kos geld. Jy moet geld uithaal om nuus in te samel. So, vat nou maar byvoorbeeld die ANC hou nou konferensie, nou stuur, sê nou maar hierdie een instelling, A, stuur 7 mense soontoe. Jy moet 7 mense se salaris betaal, jy moet 7 mense se verblyf betaal, jy moet 7 mense se etes betaal. So dit kos geld om betroubare en goeie nuus in te samel. So verbruikers van nuus sal ook moet leer aanpas. Hulle sal ook moet leer om te betaal vir oordentlike nuus. Jy weet, anders gaan hulle maar net 'n klomp propaganda en mooi praatjies kry die hele tyd. Maar oordentlike nuus kos geld. Jy weet, en dis nie te sê laat aanlyn nie oordentlike nuus kan genees. Jy vat iets soos die Daily Maverick wat al hoeveel korrupsieskandale ontbloot het. Dit was nog nooit op papier sover ek het dit nie, jy weet. En as jy kyk na Netwerk 24 wat ons ook doen. Nou die dag is Nieuws 24 aangewys as die mees betroubare nuusbron in die land. Jy weet, so dis baie baie belangrik om te sien hoe ver digitale media al gevorder het en wat 'n groot rol hulle kan speel. En daar's baie voordele wat jy met digitale media het, soos die onmiddellikheid daarvan. As 'n storie op 'n Vrydag breek, dan hoef jy nie tot die Maandag te wag om daaroor verslag te doen, jy weet. Soos in die ou dae gebeur het met koerante nie. So jy kan nou onmiddellik verslag doen, daar lesers voel ook hulle kan onmiddellik begin deelneem aan die debat, wat ook seker in 'n mate belangrik is. En ek dink, jy weet, online media het ook al ontwikkel, hulle het hulle eie nuusuitsendings byvoorbeeld van groot gebeure soos die verkiesing en soos die media, online media het geweldig baie ontwikkel die laaste ruk. En ek dink veral daar het Media 24 nogal die voortou geneem. Online het beslis voordele, Liesel, maar in 'n land soos Suid-Afrika waar nie almal toegang het tot
cellfone of rekenaars of die internet nie. Daar is nog steeds een plek voor die gedrukte weergawe of gedrukte koerant. Kijk, jy het eintlik nogal een wye toegang tot cellfone, bijvoorbeeld. Nee? So jy krijg geweldig baie mense wat nie op cellfone inneem. Maar daar is ook een nostalgie aan die gedrukte media. As ek denk bijvoorbeeld van die mense wat ek nou ken, ouer mense soos my ma, is verknog aan haar gedrukte product. Dit is deel van een leefstijl. Om in die ochtend beeld te lees, om op een sondag rapport te lees. En ek denk vir die verbruikers is dit die swaarste. Vooral ook as jy gewoond is aan die manier waarop nuus in een courant of in een tijdskrif aan mekaar gesit word. Teenoor online. Dit lyk dikwels baie anders. So, ek denk, dit is vir mense een groot aanpassing, maar soos Gert ook sê, weet, daar is baie sterk, weet, online groei ook, weet, en daar is baie belangrike nuus wat daar ook gedoen word, maar dit is ook diernuus. Dit is nog steeds, verbruikers gaan moet leer om te betaal, soos wat hulle vir 'n koerant betaal het, of vir 'n tydskrif alle jare betaal het, om jezelf te moet doen vir online nuus. Ja, interessant, ek sien huidige gesprek op Facebook tussen twee mense, argitek wat nou klaar omdat hy moet betaal, vir een nuus webwerf, omdat hy moet betaal om achter die betaalmuur te kom, te sê, en hy vir hom, okay, maar trek dan vir my verniet huisplanne op. Ja, dat is een goeie vergelijking. Gert, Liesel, baie dank vir julle tyd vanavond. Hier is een paar van morgen se koerant voorblaaie.